Goeiedag. My naam is Etienne en ek dankie dat u vandag ingeskakel op by ons en ons vra dat u sal asseblief luister tot by die einde. Ons is vandag hier in die Nelspruit area, Vrydagmiddag, mooi agtergrond en ons is die laaste 13 jaar al hier. Ek is die eienaar van Amazing Wood Creations, sowel as Uniwest Trading. Ek wil graag met u praat oor iets wat ons as ouers, ons almal as ouers, baie swaar en moeilik op die hart vind. Ons kinders het laas jaar klaargemaak met skool. Ek weet, daar's baie mense daar buite wie se kinders ook klaar is. Ons as Amazing Wood Creations het 'n mark oor see vasgemaak en besluit dat dit tyd is dat ons ons gemeenskap as Afrikaners wil help om ons kinders 'n beter kans in die lewe te gee, 'n ambag te gee, iets wat hy kan huis toe vat, sy eie besigheid oopmaak en kan aangaan. Deur die situasie van ons land kry ons nie meer daai kanse nie. Ons as wit Suid-Afrikaners word gestop so vinnig as moontlik. Wel, ons wil dit verander. Ons wil almal se kinders, as wens ons kan almal, maar soveel as moontlik mense se kinders en jong mense 'n kans gee om 'n ambag te leer waarvan houtwerk eerste sal wees, leerwerk, messewerk, 'n bietjie later staal, glasblaas, steenwerk, so baie. Ek wil dit nie nou op hierdie stadium opnoem nie, maar dis nog bietjie verder in die pad af. Maar op hierdie stadium wil ek 'n aanvraag deursit na u toe, dat ons individueel, besigheid, boer, moet kyk hoe ons dit kan doen. Ons het masjiene nodig wat ons weet ons kinders sal veilig hou. Ons wil nie hê hulle moet vingers verloor nie. En van daar af werk. Ons is bereid om die tyd in te sit om u kinders, ons almal se kinders, 'n ambag te kry. Te leer om vir hulle self te werk, te leer om selfstandig te wees, te leer hoe om met geld te werk en so dus 'n toekoms kan kry. Daar's 'n skakel hieronder vir 'n BackaBuddy rekening waar ons aanvraag vir hulp. R5, R10. As u nie kan nie, stuur vir iemand wat kan. Ons het heelwat fondse nodig om hierdie besigheid in die gang te kry. So ons vra vir julle hulp. As julle kan help, God geseën. Ons almal gaan op ons knieë elke dag en vra vir hulp. En ons vra vir 'n toekoms vir ons kinders. Ons vra vir hulp van u af, sodat ons dit vir u kinders kan doen. In die mag van die bo af sal ons dit reg kry. Dankie dat u geluister het. Lekker dag verder. Totsiens.